Hallo allemaal, het is goed om vanochtend zo met jou te beginnen en om zo die nieuwe dag in te gaan. Het is vanochtend chaos in die Lambrechtshuis, so as jy gewonder het. Ons het een leeuw wat moet school toe gaan en die leeuw moet een masker en allerhande goeders hê. En natuurlijk het ons 6 uur vanochtend begin met die masker, en, want dis hoe dit in ons huis gaan. En dit maak my soms so knop in my hart kry vir wat volgende jaar gaan gebeur. Ek sê vir Frans, wat jy weet, hierdie angst wat ons nou beleef, volgende jaar is dit elke dag. Want volgende jaar het ons skoolgaande dochterkie, saam met 6 maande ouwe baba. So, ons hoop ons gaan volgende jaar aangaan met die oordenkings. Dit is goed om jou vanochtend hier te sien, en dit is goed om saam met jou hierdie oggend te kan begin. En dit is vrijdag, dit is naweek. Ek vertrou dat jy 'n lieflike week agter die rug het. Ek vertrou dat jy goeie naweekplanne het, goeie vooruitsigte vir die naweek wat voorlê. Ons is besig om te gesels oor wanneer God nie sin maak nie, of as ons God nie verstaan nie, hoe kan ons dit benader en wat ons daaraan kan doen. Want ek dink dis vra wat ons elkeen vra, is hoe verstaan ons God wanneer dit moeilik gaan. Nou, vanoggend wil ek net eers vir jou hallo sê. So ek wil vir Veronica, vir Bennett, vir Koos, Elmarie, Elsie, Henry, Kathy, Jolandi, Piet, Elsie, Emmy en Juanita. Hallo sê Juanita, het ek gister eers vir die eerste keer by die Hemelvaartdienst geleer hoe om jou naam behoorlik uit te spreek, maar ek het hom nou. Ek is bly dat elkeen van julle vanoggend hier so is, en ek is dankbaar om die oggend so saam met julle te begin. So vanoggend gesels ons oor om vrede in spanning te vind. Nou, ek dink dalk is dit goed dat ons dan nou spanning beleef het vanoggend, dat ons kan praat oor hoe lyk vrede in spanning. Nou, om vrede in spanning te beleef is eintlik so, dit klink amper teenstrydig, dit klink asof dit nie kan hoort by dieselfde plek nie, asof dit nie moontlik kan wees om vrede in spanning te beleef nie. En dan nou, selfs as ons vra oor God, as ons God nie verstaan nie, hoe vind ons dan vrede in daardie spanning? Die realiteit is, ons sal altyd vra hê vir God. Ons sal altyd dinge hê van die wêreld wat vir my en vir jou nie sin maak nie. Ek dink aan vrae wat dit vir my soms voel, dat wat aan alle mense het, hoekom raak sekere mense, Frans het nou gister ietsie gedeel van ons story, maar hoekom raak sekere mense swanger wat nie na kinders kan kyk nie, of wat selfs kinders mishandel, en hoekom is daar ander wat goeie ouers sal wees wat nie swanger raak nie? Of waarom is daar soveel lyding in die wêreld? Waarom laat God iets toe, of waarom gebeur iets soos dit wat in Texas gebeur het, en daai tipe van tragedies, hoekom kon God dit nie gekeer het nie? En in 'n sin is dit vrae wat ons altyd sal hê. Nou, in myself is die antwoord waarin ek vrede gevind het, is dat ek nie meer goeders aan God toeskryf wat teen sy karakter is, wat ek leer ken het nie. So ek glo dat as God vir ons leer, hy is liefde en hy is goedheid, en alles wat goed is, kom uit sy hand uit, dan wil ek daaraan vashou om te sê, dat as hierdie wêreld stikkend is, en as hierdie wêreld gebroke of gevalle, of hoe ons dit ook al sal noem is, dat dit tekens is van die sondigheid in die wêreld, en nie tekens van God nie. En daaraan hou ek vas, en ons het so bietjie stil gestaan, ek onthou François het hieroor gepraat. Maar toch is daar ander dinge wat jy dalk in jou persoonlike lewe voorbid, wat jy sê, hoekom gebeur dit nie, of hoekom is hier nie 'n deurbraak nie, of ek vertrou dan, ek glo dan, ek bid dan tot God, hoekom gebeur dit nie, hoekom sê God wag, hoekom, ons het baie vrae wat ons het. En in hierdie vrae is dit goed vanoggend vir my en vir jou, om net eers te erken en te sê, God is groter as wat ons is. En sou dit nie hartseer wees nie, sou dit nie jammer wees, as ons 'n God aanbid het, wat ons alles van verstaan het en heeltemal kon verduidelik nie. Ek wil vir jou Psalm 69 vers 4 lees, en daar is so baie verse met hierdie selfde tema, ek moes behoorlik vanoggend deur hulle sip, wat sê, die Here is groot, al die lof kom hom toe, onsagwekkend is hy,
bo alle gode. So bo alle ander dinge wat vir ons kan antwoorde gee, bo alle ander dinge, bo alle eer, bo alle lof, bo alle mag, bo alles is hy en hy is die koning van die konings. En dis wie ons aanbid en as ons sê dit is wie ons aanbid, dan sal daar altyd 'n stuk misterie in hom wees wat ons nie verstaan nie. Ons sien in die boek Job ook, dat Job sekere dinge gehad het, wat hy nie verstaan het nie, en dat Job eintlik sy eie interpretasie daaraan gee. Daarom sien ons in Job, hoe die vyand na God toe kom en vir God sê, ek wil Job toets, ek wil kyk of hy regtig so getrou is, soos wat God sê hy is, en toe het die vyand anderhande slegte goed met hom laat gebeur, en dan sien ons hoe Job uitroep en skeer hy sy kleer, en dan sê hy, die Here het gegee en die Here het geneem, prys die naam van die Here. En dan sien ons kan daar sien dat Job se interpretasie van dit wat gebeur het is nie die waarheid nie, want Job vertel vir ons wat daar gebeur het. Die boek van Job vertel vir ons wat gebeur het. Maar tog sê die woord vir ons en Job het gevra en Job het gewroeg met God en Job het dat hierdie twyfel en spanning om nader aan God trek. En in sy nader na God trek, selfs al was sy interpretasie nie reg van dit wat gebeur het nie, want Job het ook op 'n stadium die motivering gehad om te sê, hy verdien beter as dit, maar omdat het om nader aan God getrek het, sê die Bybel vir ons, in dit alles het Job nie gesondig nie. En dis eintlik my en jou uitdaging vir oggend, as ons hierdie kort reeksie eindig wat ons hierdie week gedoen het, dat ons na hom toe sal hardloop met ons vrae, met ons vrese, met ons twyfel en ons bekommernisse. Dat ons sal weet dat hy dit sal kan hanteer, soos wat, dat hy al hierdie vrae kan hanteer. Dat dit moontlik is om terwyl ons vrae het en terwyl ons twyfel het, nog steeds vrede te hê en hom te kan vertrou, terselfs terwyl ons vra het. En dan kan ons God vra om homself aan ons te openbaar en dat ons sy volmaakte vrede sal vind in die twyfel. Ek wil weer vir jou Romeine 12 lees en ons het dit al 'n paar keer gelees. As dit nie verkeerd is nie, het ons dit amper elke dag gelees. Wat sê, Romeine 12 wat net sê, en nou doen ek 'n beroep op julle broers, op grond van die groot ontferming van God. So op grond van die liefde van God. Gee jouself aan God en as lewende en heilige offers. Gee jouself aan hom, selfs al is daar vrae, selfs al kan ons nie God altyd klein kry nie, selfs al verstaan ons nie alles wat in die wêreld gebeur nie, kom ons gee onsself aan hom. Dit is die wesenlike van die godsdienst wat jy moet beoefen. Moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie, maar laat God jou denke vernuwe, om vir jou 'n nuwe perspektief te gee, om vir jou 'n nuwe manier van verstaan daar te gee, dan sal jy kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed en aanneemlik en volmaak is. Cathy, ek sien jy sê jy het die boodskap nodig gehad vanoggend, en ek wil vanoggend vir julle eintlik afsluit, wil ek hierdie week afsluit, en ek wil Efesiërs 3 se gebed vir jou lees, en ek wil dit oor jou lewe bid, oor elkeen wat vanoggend saam luister, wil ek dit bid oor jou lewe. Efesiërs 3 vers 14 tot 21. Daarom kniel ek in gebed voor die Vader, aan wie die hele gemeenskap van gelowiges in die hemel en op die aarde sy bestaan te danke het. Ek bid, en dit bid ek vanoggend vir elkeen wat hier inskakel, vir elkeen wat hierdie loop van die dag luister, vir elkeen wat hierdie dalk op watter manier ook al ontvang. Ek bid dat hy deur sy gees uit die rykdom van sy heerlikheid aan jou die krag sal gee om innerlik sterk te word. Dat Christus deur die geloof in jou hart sal woon en dat jy in die liefde gewortel en gegrondves sal wees. Mag jy in staat wees om saam met al die gelowiges te begryp hoe wyd en ver en hoog en diep die liefde van Christus strek. Mag jy sy liefde ken. Liefde wat jou verstand te bowe gaan. En mag jy heeltemal vervul word met die volheid van God.
aan hom wat deur sy krag wat in ons werk magtig is om oneindig meer te doen as wat ons bid of dink. Aan hom kom die eer toe in die kerk, deur ons verbondenheid aan Christus, deur al die geslagte heen, tot in alle ewigheid. Amen. En dis wat ek vanoggend vir jou bid. Mag jy geseënde naweek hê. Ons sien vir jou Sondag. François aan die woord Sondag, dit gaan 'n lieflike diens wees en dit gaan 'n lieflike saamwees wees. Sien uit om jou daar te sien. Seën vir jou.